Hi, baie dankie dat julle saam ons inskakel vir ons week se les. Ons is hierdie kwartaal besig om te kyk na die boek van die Psalms en ons is by les 12 hierdie week en les 12 se opskrif is aanbidding sonder einde. Hierdie week se gee teksvers wat ons op Psalm 104 vers 33 dit lees. Ek wil sing tot eer van die Here solank as ek lewe. Ek wil Psalm sing tot eer van my God solank as ek daar is. Ek lees weer. Dis Psalm 104 vers 33. Ek wil sing tot eer van die Here solank as ek lewe. Ek wil Psalm sing tot eer van my God solank as ek daar is. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg ons het om weer by mekaar te kom om die woord open en daaruit te leer. Ons bid die Vader asseblief dat U ons insig sal gee in U woord vandag in Jesus se naam. Amen. Baie welkom. Dankie dat julle saam ons inskakel vir vandag en vir hierdie week se les. So ons is vandag by Sondag 17 Maart. Hef julle hande op na die heiligdom. En die les vra ons om kyk na Psalm 134. Dan word daar gevra wat word die Here in hierdie Psalm? Waar word die Here in hierdie Psalm aanbid? Ekskuus. Waartoe lei die aanbidding van die Here? Nou Psalm 134 is 'n vreeslike lang psalm. Hy is 'n volle 3 verse. Dit lees: 'n bedevaartslied. Kom, loof die Here, o alle knegte van die Here wat snags in die huis van die Here staan. Hef julle hande op na die heiligdom en loof die Here. Mag die Here jou seën uit Sion, hy wat hemel en aarde geskaap het. So Psalm 134 herinner ons aan die seën wat Aaron aan die Israeliete gegee het in Numeri 6 vers 24 tot 26. Ons lees ook daarvan Psalm, daai selfde seën in Psalm 67 vers 1. 'n Seëning is 'n belangrike aspek van die verhouding tussen God en sy mense. Die mense bring lof aan God in sy tempel en God seën sy mense vanuit Sion. Omdat God hulle geskaap het, raak sy seëninge elke deel van die lewens van sy mense aan. Die mense kan vertrou op God se beloftes van genade. En as deel hiervan mag hulle die Here seën en seëninge van hom ontvang. Na vra die les ons kyk na Psalm 18 vers 1, Psalm 36 vers 1, Psalm 113 vers 1, Psalm 134 vers 1. 1 vers 2 en op Psalm 135 vers 1 en vers 2 en dan vra hulle wat leer hierdie verse ons oor die mense wat God vereer. En ek wil die uitnooi gaan lees hierdie verse en dan gesels met ons in die kommentaar gedeelte wat u gedagtes rondom hierdie verse. Wat leer hierdie verse ons oor die mense wat God vereer? Vir my in hierdie verse word die aanbidders uitgebeeld as mense wat die Here herken as hulle rots, beskerming, hulle bron van lof en dankbaarheid. Hulle besef die belangrikheid van God se karaktereienskappe en sy grootheid. En hulle bring hulle lof en aanbidding aan hom. Mag gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder asseblief, ons hoor graag van u. In die boek van die Psalms word mense wat God aanbid dikwels aangedui as dienaars van die Here. Die digter verklaar: loof die Here al sy dienaars wat in die hemel gedurende die nag diens doen. Dis nou Psalm 134 vers 1. Dit is moontlik dat hierdie nagwerkers die tempel gedurende die nag bewaak het vir die leviete, aangesien die leviete beide dag en nag lof aan God gebring het. Ons lees daarvan 1 Kronieke 9 vers 23 tot 27 en ook 9 vers 33. Die tempel het die Israeliete gehelp om die onsigbare God beter te verstaan, wat belangrik was, omdat God hulle beveel het om geen beeld van hom te maak of voor hulle neer te buig nie. So die tempel het 'n afspieling van die Here se heerlikheid getoon en was 'n veilige plek vir die sondaar om hulle met hulle heilige koning te verbind. Die Here het sy mense belangrike riglyne gegee vir die aanbidding in sy tempel. Ons lees in 1 Petrus 2 vers 4 en 5 waar Petrus sê: kom na hom toe, die lewende steen wat deur die mense wel verwerp is, maar by God uitverkore en kosbaar is. En laat julle ook soos lewende stene opbou tot 'n geestelike huis, 'n heilige priesterdom,
om geestelike offers te bring wat aan God welgevallig is deur Jesus Christus. In hierdie verse leer ons dieselfde beginsels as in die boek van die Psalms. Godse mense word beskou as 'n groep heilige priesters wat hulle lof en dankbaarheid aan Jesus bring, wat hulle geskaap het en hulle verlosser is. Hulle dank hom vir die wonderlike dinge wat hy gedoen het en steeds ook vir hulle doen. As Nuwe Testamentiese gelowiges, en dis nou die vraag aan die einde van die dag, as Nuwe Testamentiese gelowiges, het ons ook 'n priesterlike rol in die opsig dat ons geroep word om as tussengangers in die kleine op te tree ten einde die blye boodskap op 'n verstaanbare wyse aan die wêreld oor te dra. Wat is die doeltreffende manier om dit te doen? Met ander woorde, wat die les hier vra is, hoe kan ons as Nuwe Testamentiese gelowiges die blye boodskap van die evangelie op 'n duidelike en effektiewe manier aan die wêreld oordra, gesien ons rol as tussengangers in die kleine, as priesters vir God? Dink gerus na oor hierdie vraag en gesels met ons in die kommentaar hieronder. Ons hoor baie graag van u. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n les waarin ons weer meer kon leer oor om u te loof en te prys. Dankie Hemelse Vader, u is ons skepper en u is ook ons verlosser. U is ons Here en ons saligmaker. Ons wil u loof en prys elke dag tot in ewigheid sonder ophou, dag en nag. Dankie Vader vir die groot eer in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryke seën. Thank you.